Ons kyk nou na 'n gesprek met Helene oor 'n opwindende nuwe suiwelbordspeletjie. Goeiemôre Helene en hartlik welkom. Baie dankie. Nou, wat is die agtergrond van die Legendary bordspel? Goed, die Legendary bordspel is gebaseer op die Suiwelstandaard Agentskap of DSA se praktykkode vir melkprodusente of the Code of Practice for Milk Producers. En hierdie kode fokus op al die voedselveiligheidsvereistes waaraan melkbore op primêre produksievlak moet voldoen, as ook die minimum sertifiseringsvereistes of uitvoersertifiseringsvereistes. Hierdie bedryfsnorme en standaarde wat dan reeds op plaaswerkervlak gebestudeer moet word, sluit aspekte in van die produksamestelling, die voedselveiligheid, dieregesondheid, voeding, die vervoer van diere, die vervoer van die melk, die storing. So dit sluit alle aspekte in waarin voedselveiligheid 'n rol kan speel. En al hierdie konsepte van hierdie beste praktyk is noodsaaklik vir doeltreffende, veilige en uiteindelike volhoubare melkboerdery. Verder is daar die regulasie 961 van die Foodstuff, Cosmetics and Disinfectant Act relating to hygiene requirements of milking sheds and the transport of milk and related matters, wat ook vereis dat alle voedselhanteerders in deur 'n geakkrediteerde opleier in hierdie voedselveiligheidsaspekte opgelei moet word, en die MPO se opleidingsinstituut is dan nou hierdie geakkrediteerde instansie wat die opleiding vir die melkprodusente kan gee. So hoekom sou jy sê het die MPO besluit om die praktykkode in 'n bordspel te omskep? Ja, hierdie bordspel is 'n alternatiewe opleidingsmetode en dit is industrie-relevant wat gebruik maak van leerondervinding, en daar's 'n groot element van daarbey betrokke. En waarom moet plaaswerkers ook hieraan deelneem? Wel, dit bevorder absolute deelname by die plaaswerkers. Het sy nou geletterd of ongeletterd is, maar elkeen word op 'n verskillende manier betrek. En daar vind baie leerkruisbestuiving plaas. Die spanne wat teen mekaar speel, en hulle motiveer mekaar, hulle korrigeer mekaar, hulle ondersteun mekaar sodat hulle die beste antwoorde kan gee, omdat daar 'n kompetisie by betrokke is. So 'n werker kan absoluut sy kennis kan hy onder sy groep medewerkers kan hy dit bevestig. En die bordspel help ook met probleemoplossing en spanwerk, en dit is 'n effektiewe opleidingsmetode, en dit leer ook die werker om sekere konsepte te leer en te verstaan wat in hierdie praktykkode belangrik is, en ook kry begrip vir die belangrikheid vir die toepassing van hierdie praktykkode. En dan, soos ek gesê het, dit is pret en daar is gesonde kompetisie daarbey betrokke. Ja, ek dink as mens dit miskien in 2 woorde moes opsom, sou dit wees opvoedkundig en dan nou ook prettig. Ja, verseker. Helene, watter ander voordele hou hierdie bordspel vir produsente in? Dit verseker dat die integriteit van die suiwelproduk gehandhaaf word, deurdat die produsent aan al die wetlike en ook die vrywillige standaarde voldoen. En soos ek reeds genoem het, sluit dit al daai aspekte in van jou produkkomposisie, dieregesondheid en welsyn en voeding en vervoer, alles wat die voedselveiligheid van die produk beskerm. En dan hierdie industrie-spesifieke vereistes, as ook jou voedselveiligheidsbestuurstelsel, verminder dan jou risikobestuur binne jou voedselketting, en dit verseker dan optimale koste-effektiwiteit.
uit die aard verbeter interne deelname en produktiwiteit van die werkers en die melkprodusent kan dan alle hekkies oorkom om dan nou te voldoen aan die standaarde wat die praktyk stel. En soos ek gesê, dis 'n baie koste-effektiewe opleiding en die melkprodusent is ook dan verseker van kommervrye plaasaudits. Ja. Want omdat hierdie audits kan ook vereis dat opleidingsrekords beskikbaar gestel moet word. Ek dink nou kom ons by die interessante deel, want ek wil hê jy moet kortliks vir ons verduidelik, hoe werk hierdie bordspel? Goed. Die werkers word in spanne verdeel en die kode bestaan uit 5 hoofstukke. So elke ronde in hierdie spel verteenwoordig 'n hoofstuk. En die span of die kudde moet na groener weivelde beweeg deur middel van 'n dobbelsteentjie wat hulle gooi en dan beland hy op 'n kaart. Nou hierdie kaart, daar's verskillende kaarte. Dit kan of wees 'n take a pic wat 'n prent of 'n foto is van 'n situasie op 'n melkplaas en hierdie foto vra dan 'n vraag wat die groep moet bespreek. Of dit is have you heard? Dit is ook 'n stelling wat gemaak word wat dan bespreek moet word, of daar's one or the other wat 'n stelling of 'n waar of vals stelling is, en dan is daar ook 'n hurdle wat 'n klein groep bespreking is wat bietjie meer komplekse vrae rondom voedselsekuriteit bevat. En die spel het ook 'n tellbord sodat daar rekord gehou kan word. Die fasiliteerder lei die spel sodat daar heeltyd assessering en heeltyd hersiening en herhaling van die konsepte wat bespreek word, en elke hoofstuk sluit ook af met 'n déjà vu samevatting sodat die fasiliteerder verseker is almal is op dieselfde vlak en hulle verstaan wat in elke konsep bespreek is. Dit klink ongelooflik kreatief. Nou, ons het letterlik 'n paar sekondes oor. So kan jy net vinnig vir ons sê wat beplan die NPO nou verder met hierdie bordspeletjie? Gebaseer op hierdie bordspel en die deelname van die produsente met hulle werkers in hierdie speletjie, gaan ons teen einde November die beste plaaswerker of melkplaaswerker span van die jaar by 'n spesiale geleentheid aanwys. So die melkprodusente, ons moedig hulle aan om ons te skakel sodat hulle kan deelneem aan hierdie inisiatief van die NPO. Dis baie motiverend. Baie dankie dat jy vanoggend vir ons 'n bietjie meer kom vertel het hieroor. Baie dankie. Dit was Helene van die NPO.